As hy. Okay. My naam is Abby Drotsky, vroutjie Belmarie. Ons kamp vir die laaste 22 jaar. In die laaste 22 jaar het ons 21 verskillende karavane gehad. Ons het nou besluit om die motorhome te kry. Ons dink aan ons aftrede gaan dit miskien 'n bietjie makliker wees om nie so te swaar te tou nie. So ons trek 'n klein motortjie agter ons as ons dan nou by 'n plek kom, staan ons met die motorhome en dan haal ons die klein motortjie af en dan reis nou maar dorp toe en kry die nodig of jy nou melk, brood of suiker nodig het. Is dit baie makliker om met die klein motortjie te ry en baie meer ekonomies as om met die groot wa te ry. Ons kyk gou. Wys gou vir my. Stap maar, stap maar. Ek kan net vir jou wys ons trek 'n klein smart karretjie saam met ons. Hy is so maklik om op en af te laai. Ons maak twee straps los en dan ry ons hom net af. En dit is so gerieflik, baie makliker as om met so 'n groot voertuig te ry. Hoe groot is die engine? Die enginetjie is maar 850 cc. So hy is vreeslik ekonomies en baie lig op brandstof. Ja, en ook, jy kan hom ook gebruik nie net vir dorp ry nie, vir sightseeing ook. So jy kan rondry en jy kan elke dorpie gaan verken waar jy kom. Baie makliker as om by die groot wa te ry. Ja, en die oord, vertel my 'n bietjie meer Ja, en natuurlik, ons kom baie na die Parel toe. Ons bly in Durbanville in Kaapstad. So dit is baie maklik en baie naby. Dit is maar so 20 minute se ry vir ons. Die plek hier, Campers Paradise of Bergrivier Oord, is baie mooi versorg. Hier's pragtige bome, hier die gras is mooi. Die ablusieblokke is altyd skoon, altyd warm water en ons kom elke keer maar terug hiernatoe, want hoekom sal ons nou ver ry? Ja, dankie. Baie mooi. Ek sien nou net die